In hierdie video gaan ons kyk na optel, aftrek en vermenigvuldig met behulp van kolomme. Alhoewel jy al meer jou sakrekenaar mag gebruik, is hierdie steeds 'n nuttige vaardigheid om te hê. Voorbeeld, bepaal die volgende. In nommer 1 moet jy 2 groot getalle by mekaar tel. En in die laerskool het jy reeds geleer dat kolomme hiervoor help. Daar gaan 'n kolom wees vir die honderde, die tiene en die ene. Eerstens het ons die 456 en dan gaan ons die 39 onder die kolom vir tiene en ene byvoeg. En nou kan ons hier aandui dat ons by mekaar gaan tel. Nou werk ons van die ene af, so ons begin heel regs en ons tel by mekaar. 6 plus 9 gee eintlik vir ons 15, maar ons kan nog nie daar die tiene daar inskryf nie, want daar's nog tiene wat bygevoeg moet word. Daarom gaan ons daar die 1 bo by die tiene kolom byvoeg. En nou kan ons al die tiene by mekaar tel. Ons het 1 plus 5 wat 6 is, plus nog 3 is 9. Ons honderde het 4 of 4 plus 0 en ons finale antwoord is dus 495. By nommer 2 moet ons nou aftrek en steeds gaan ons van ons kolomme vir die honderde, die tiene en die ene gebruik maak. By ons ene het ons nou 1 minus 5. Dit beteken ons het te min ene om 5 by af te trek en gaan by die tiene moet leen. Daar die 4 of 40 gaan nou 'n 30 word, omdat ons 10 daarvan leen en by die ene voeg. Nou het ons 11 minus 5 wat 6 gee. By ons tiene het ons nou 3 minus 3 wat 0 gee en dan by ons honderde 8 minus 2 wat 6 gee. En ons antwoord is dus 606. In voorbeeld 3 moet ons nou 2 getalle met mekaar vermenigvuldig en weer gaan ek begin deur hulle in kolomme onder mekaar te skryf. Maar, omdat ons tweede getal nou 'n 2-syfer getal is, beteken dit ons gaan 2 maalsomme doen. En eerste gaan ons vermenigvuldig met die 6. Net soos met optel en aftrek, begin ons deur die ene te maal met 6. En hier is dit belangrik om nou jou maaltafels te ken. 6 maal 4 is 24, maar weer eens kan ons nog nie die 20 neerskryf nie, want die antwoord van die vermenigvuldiging van die tiene moet nog hierby bygetel word. Daarom gaan die 2 bo geskryf word. En nou maal ons 2 met 6, wat 12 gee, en ons voeg daar die ekstra 2 by om 14 te kry. En hier kan ons weer net die 4 neerskryf en die 1 voeg ons bo by die honderde by om by te tel wanneer ons klaar die 3 met die 6 gemaal het. 3 maal 6 is 18 plus daar die 1 gee vir ons 19 wat ons nou wel kan neerskryf omdat daar nie duisende is nie. Nou het ons klaar met die 6 gemaal en moet ons nog met die 4 of 40 maal. Omdat ons eintlik met 40 maal, moet jy onthou die antwoord wat jy gaan kry is 10 keer groter as wat jy net met 4 maal en daarom voeg ons heel aan die begin reeds 'n 0 by om dit 10 keer te vergroot. En nou begin ons weer met ons ene. 4 maal 4 is 16. Ons kan slegs die 6 neerskryf, want die 1 moet nog by die tiene antwoord bygetel word. Nou sê ons 2 maal 4 is 8, plus daar die 1 gee vir my 9. En laastens het ons 3 maal 4 wat 12 gee. Hier het ons nou 'n optelsom en kan ons weer met 'n kolom hier die 2 waardes optel. 4 plus 0 is 4 en dan het ons 4 plus 6 wat 10 gee en ons skryf slegs die 0 neer want die 1
moet nog bijgetal word by die honderde. Dan het ons 9 plus 9 wat 18 is, plus daar die extra 1 gee 19 en weer moet die 1 bij die duisende bijgevoeg word. En dan het ons 1 plus 2 is 3, plus daar die 1 gee 4 en laastens het ons net 'n 1. Die finale antwoord is dus 14.904. In die volgende video gaan ons kyk na langdeling.